Hello. Hopefully, I'm trying to fix my microphone, you guys. Give me a sec. There we go. And I don't think this is straight. Hi. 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 Is it Sandre? Fixing my shirt, you guys. Hi. Can you hear me? Can you let me wear? Hi, Fatima. Kijk, Jelle. Ik het gegaan naar die winkel toe. Toe vra ek vir die manager. Dit gaan goed, Relton. Vra ek vir die manager of ek kan rekord in die winkel. Die was die grocery winkel. Toe sê hy, nee, ek kan nie because it's a company policy, it's a corporate ding. Jy kan nie rekord nie. Toe sê ek vir hom, but it's not like I'm trying to put your store in a bad light. I'm trying to show people in South Africa what a grocery store in the United States look like. And toe sê hy nee, ek kan nie. Toe dink ek, gaan man, ek gaan sommer vir my baas vra want ek werk mos in 'n klerewinkel. Toe vra ek vir my baas of ek kan nie die video maak in ons winkel. Toe sê hy ja. So die week as ek 'n dag af het, gaan ek dan gaan ek, né? Rekord in my winkel. Toe vra ek vir my baas of hy wil op my video wees because hy kan mos sê goeiemôre as ek mos inkom in die oggend. Ek werk mos al 14 jaar met my baas, né? Soms dan kom ek in en sê good morning, hy sê goeiemôre. My connection is low, it says. Crap, you guys. Low network connection. Ek hoop dit word gedisconnecte. It's still recording. So hopefully my Wi-Fi is not. Sometimes it's like on and off in this area because we live so freaking far in the middle of nowhere. Maar ja, so jammer dat ek nou nie vir julle gaan in 'n grocery winkel kan video maak nie, maar ek sal in my winkel waar ek werk, sal ek nou kan 'n video maak, né? En ek wil net weer dankie sê vir die mense wat almal nog vir my friend requestie, dankie because daar is so klomp, soms dan dink ek God is duur as jy moet famous wees. Elke dag moet ek so confirm, confirm, confirm vir die mense. Maar dit is mos die liewe wat ons gechoose het, you know? But ja, dankie vir al die friend request en vir al die boodskappe wat almal vir my stuur en sê dankie vir my humor en so mense sê hulle sal wel opgegier het en toe sien hulle my video toe lag hulle en so. So dit is al wat ek wil doen. Ek wil net hê mense moet lag en happy wees, you know? Because daar was 'n tyd wat ek baie sad gewees het in my lewe en gedink het aan selfmoord pleeg toe ek my ex-man getroud was. Ooh. En ek was die pastoor se vrou gewees. Dis hoe bad dit was en ek het gedink aan dit. Maar toe sit ek daar, toe dink ek vir myself, vir wat? Vir wat gaan ek vir my doodmaak oor 'n man? Verstaan julle? En ja, ek het tydig het ek baie gebid, jong. En toe op die end, toe sit amper soos iets oor my gekom het, soos 'n peace man. Amper soos, as jy weet, 'n man as jy weet het vir jou liewe nie, om jou liewe te vat oor 'n man, dan gaan hy aan met sy liewe en jy is dood. Hy gaan trou weer en gaan aan, you know? So dis hoekom ek altyd sê en as mense sad is, as jy enige persoon, as jy sad is of jy wil, jy dink aan so iets. Ek weet nie wat is die nommer in Suid-Afrika vir selfmoord as iemand wil dink aan selfmoord pleeg. Maar as jy wil praat of stuur vir my 'n boodskap at least as ek wakker is, ek kan vir julle praat met julle because ek was daar gewees en ek wil hê julle moet daai besluit te vat because that's final, you know? That's final. You can your mind change as jy klaar gedoen het. So asseblief, as jy dink aan so iets doen, moet dit doen nie because ek het die baie problems al gaan in my lewe. En oor jare het ek altyd jammer gekry vir myself. Hoekom gebeur dit met my en hoekom moet ek die al die gaan molestation en ek moet nog julle vertel my storie van my ma en my pa, you know.
hoe ik in die wereld gekomen het. Hi cuz, that's my cousin Annelie. So, maar ja, is een lang story, is een diep story. Maar as jylle belangstel in sulke stories wat jylle kan help in die leven, laat weet van my. Want ek wil, al wat ek wil hê is dat mense moet beter doen in hulle lewe. En sien, van, ek wil vir jou, beter as jou wees en hoor as jou wees in die lewe nie. Het is nie van die nie, het is oor, ons is hier om mekaar te help. Die selde persoon sou jou begrawe, sê iemand. En hy gaan huil. Nie, ek weet, hy huil seker nou lekker, want sien mos nou fout is aan my. Ek is nog altyd in contact met sy sister. Sy sister, sy dochter bly na by my. Ek het by haar geblei tyd toe ons die problems gegaan het, en toe, het sy vir my gesê, Nico, bly by my, want ek sal vir hom sê, jy gaan achter my kinders, kyk, ek niet iemand van my kinders, hoe kom uit die huis uit, so, die is wat my gesê het, sy het my uit die huis uit gevat, you know, en vir my, by haar laat bly, is was 2 ure weg van hom af gewees, en, so, ek was bly, dat die gebeur het, maar, toe later vind ons nou toe uit, dat hy mien Joel met die ander vrouwens, maar, is waar, ons is hier om mekaar te help, en hou op, daar is het ekie van hou nie, mense wat gei maak van, oeh, jy dink, jy is bly in Amerika, en, vir wat, hoekom moet jy so act? Het is die nicey, you know? Ons is allemaal hier om mekaar te help, jy sal het oor en oor en oor sê, en baie mense verstaan nie die nie, selde met kerk mense ook, as iemand in jou kerk kom, die is wat met my gebeur, die is ook om ek praat van, ek praat van personal experience. Ek het vir julle laatste keer gesê op die video, toe, dan gaan die kerk toe, en ek is 15, 16 jaar oud, ek is in die kerk, en kom in die selfde kleren elke sondag, dan lag die jeug vir my uit. Het was een pees, ek het een foute van die, het was een pees top, ne? Met die wat so lang achter gaan, het was in die 80s, 90s gewees. Ek kan nie nou wat hulle het genoem, het jy het so'n trein aangehaad, man, soos een peeserige kalle, soos een wine color, en toe ek aanga, toe die skirt en die top, dan lag hulle en ek hoor hoe maak hulle guy van my, ne? En as het my seer gemaak, maar, ek het altyd gedink, as die Christen is, dan wil ek het hier nie, even though ek moet kerk toe gaan het, want ek was, my ma moes nog gesê, jy moet kerk toe gaan, but die was die voorbeeld wat ek gehad het, dan maak hulle guy, oeh, kyk, wat het sy aan die sjaal, dis kon waak, is af, die, dan het jy moes hy eiste stikkies onder jou skoene, maar as daar iemand is soos die wat daar is, ne, ek wil net vir julle sê, moet nie worry nie, mense kan guy maak van jou, en lach vir jou, terwyl jy een teenager is, maar jy gaan uit het kom, jy kan iets doen met jou liewe, but ja, julle vraag en niks vraag nie, ek sit en wacht vir een vraag. Aletta Pretorius is watching. Maar waar? Sê iets asseblief. Hi Eleanor. Julle Eleanor bly na by my. Eleanor, 10 minutes from me, right? 10 minute van my af. So ja, so daar is wat ek vir julle wel gesê, dat my baas gaan vir my toelaat om te video in onze winkel. So, van die grocery winkel het gesê, nee, so, I don't know if I should go to a, miskien moet ek gaan na a different grocery, want die is my favorite winkel, it's Stater Brothers, it's called, maar daar is a Albertsons, there's a Vons, you know, maybe I should go to one of them, how did I meet my husband, I met my husband, remember I was just saying my sister-in-law, or my husband's sister, my sister-in-law's daughter, sorry, when I was going through problems with my ex-husband, she told me to come live with her. Toe sê sy, sy gaan net vir my man sê dat ek gaan achter haar kinders kyk. Dan vat sy vir my uit die huis, want ek het in Los Angeles geblei. En toe sê ek vir hom, okay, ek gaan achter die kinders kyk. Toe sê hy, ja, jy kan haar vat. Maar alles in Engels, want hy is mos American. Toe sê hy, va, jy kan haar vat, ja, sy kan haar kleren, sy kan al haar kleren vat, saam met haar. Toe gaan ek, ne, toe gaan blyk by haar, en vir 3 maanden het ek niks aan my man gehoor, nie een phone call en nie opgetel en nie, niks, en hy was die pastoor gewees van die kerk, en die sê, hoekom ek die vandag kerk toe gaan, want dis een lang story, die goed wat ek deurgegaan het met die kerk, hoe die ander pastore vir my getreed het, ja, soos ek was die een wat gejol het, die sê hulle my getreed het. But,
Daar is ook om ek sê, as hy a slamse mens, as a christen mens, a boeddhist, whatever, ek is lief vir amal, because daar is wat die Here expect van my. En ek gaan nie kijk meer nie. As enige iemand wil weet, en asseblief moet nie try vir my te evangelize, en vir my boodskappe stien nie, ek bid, ek lees my Bybel, maar, die is nie vir my nie, die way die kerk is vandag is nie vir my nie, die is nie hoe die Here het geintended nie, dink ek, ek sê nie, die is vir allemaal nie, die is net vir myself, want is alles een klikkerij, en kyk af, en kyk neer op mense, en die is nie wat ek wil hê nie, en ek sê nie van mense, omdat jy kijk, gaan hou ekie van jou nie, ek hou van amal mense, slams, Chris, whatever, maar ja, soet ons gemiet, toe gaan ek, een dag, ek het baie geloop, ek was maar gewies, tyd, you know, ek was baie maar gewies, ja, maar my man, my ex-man het my baie geabuse, toe het hy my nie kos gegee nie, you know, en toe het ek maar geraak, jong, ek dink ek was 38 kilos het ek geweeg, toe ek teruggegaan na Suid-Afrika, toe na 2 jaar, 35 kilos, wat is die, 88 pounds, is hoeveel kilos, ek dink is 35 kilos, van, hy het vir my gestaaf, en vir my gesê, kan een keer dag eet, en so, en, toe wat ek by sy sisterse dochter bly, toe sê sy nie, is fijn, ek het vir alles vertel, jong, is amper seker breakdown gehad, toe sê ek vir alles, en haar man was een policeman, hy is nog altyd een policeman, maar hy is meer getrouwd nie, maar toe sê sy vir my, ek kan enige iets eet in die huis, en so, en wat, but, toe begin ek gezond te raak, en ek gaan nou elke dag, ek gaan loop in die park in, die sieke nou, na 8 maande, wat ek daar by haar geblei het, toe ek 40 dae fast gedoen, en, maar ek het een keer, ek het sop gedrang, die end van die week, ek het dier die week water gedrang, en dan Sarah's het ek sop geëet, en soos, maar het was niks kos vir 40 dae nie, toe ek die gedoen, because ek het uitgevinde, nie, ek was 26, toe ek 35 kilos was, I was 26 when I lost all this weight, I was 88 pounds, maar, en, toe a week na het ek die 40 dae fast gedoen het, toe gaan ek loop weer, want ek het 2 tot 3 ure a dag geloop, en toe, my man was net een normal persoon in die park ingewees, en hy het ge-exercise, en toe is daar net een bank, toe vraag ek nou, kan ek nou sit langs aan om te sê, ja, dis fijn, en toe het ons begin te praat, en die tyd toe was daar een movie uit van Ice Cube, ne? En Ice Cube het gemaakt die movie in Suid-Afrika, ek ken nie nou wat is die movie se naam nie, toe vraag vir my was my accent, want ek het opgetel het waar my accent is, en want die tyd was my, as was nie so swaar soos het was toe ek eerste gekom het, maar mens kan gehoor het, ek het die accent, toe sê ek ons nou toe vir hom, en hy sê, oh, hy het nou net gewatch die movie, en hy sal like om te sien, you know, meer van Suid-Afrika, en om te weet wat van Suid-Afrika, and so we started talking, en toe gaan ek huis toe, maar niks gebeur, niks van, ek het nie gedink aan hom as iemand wat ek wil date, ek was getrouwd, you know, en toe het ek elke aangaan, ek loop ons elke aan, toe begin ek vir hom te sien by die park, en maar ek het nie gerei nie, want my ex-man wil ook nie gehad het, ek moet a license het nie, en nou weet ek vandag dat het was, omdat hy nie wil gehad het, ek moet huis toe rei, en vir hom vang met die vrouwens in ons huisie, you know, en toe ek nie gerei nie, dan thuis ook om ek geloop het so oorals en haal, loop gejog, whatever. En toe, maar ek het een gym membership gehad, toe praat ek, my man nou, was nou amper soos een vriend geword, maar die, as was niks seksual of goed soos die gewees nie. En ek het nooit aan hom gedink as iemand wat ek wil date die, want ek was getrouwd. Anyways, en toe bel ek my man, toe sê ek, die oudjie, nou gesê, hy kan vir my een lufgie, gym toe, en my man was so oor, ek moet weight verloor, ek moet maar wees, en ek moet getown wees, dat hy gesê, dat ja, jy kan gaan, ek weet jy wat jy vir my bel nie, you know, soos die, hy was soos die gewees. Toe gaan ek, toe vat die man, wat ek my nou getrouwd is, was een vriend van my, toe vat hy my gym toe en so. Toe, maar hy nooit gepraat van my marriage, want het was weird, ek was getrouwd, en waar is my man dan? En toe sê ek net, ek kyk achter kinders, want ek moest gekyk achter my man se niece, se kinders. En die maak my baie emotional, weet julle. Ek is nie usually so nie, maar as ek van die praat, want ek wil nooit die vrou moet die tyd weer gaan nie, because as ek jou kan help en die iets praat, sal ek het rechtig doen. Maar toe het hy my nie kwaal en so, en al die dinge aangegaan, en
toen na 3 maanden, toen kon hulle my op, want hy het geld geniet. Want die mense het my betaal om achter hulle kinders te kyk. Dan niet hy geld, dan kon hulle my op. Dan charge hy vir my, dan charge hy vir my vir die petrol, wat hy vir my kon optel het, en die petrol wat hy vir my kon aflaai het. En ek weet, ek was een steekpersoon jong, toe ek vir hom meet. Maar, sê maar, jy is lief vir iemand, ne? Jy kan wat sê, sê maar, jy is een jong mens, maar tot jy in die situation is, tot jy in die situation is, en jy, het gebeur met jou, is jy kan het eens imagine, hoe kom jy so geacted, en jy was so een steekpersoon, voor jy die persoon ontmoet het. En, dan vat hy al die geld wat ek geërn het, ne, oor die paar maanden, en dan kom ek huis toe met miskien 10 of 5 of $10, dan koop ek kos vir die huis, hy charge hom, hy sê, maar ek was daar vir die weekend, die weekend gewees, en ek het my male gebeld, dan charge hy vir my vir die phone calls, woe, hy het my gecharge vir die phone calls, vir die petrol, vir die kos, alles, en die was die pastoor gewees, en dan moet ek nog 10 dus betaal, jyre, en die was die pastoor, ne, en, but ja, het was een baie emotional tyd vir my, as ek aan dink, because ek wil nooit, joh, ek sal, oh, ek sal seker baklei as ek een man sien, een vrou so treat, weet julle, but, ja, so daar het ek deurgegaan, en so het ek my man ontmoet, en toe, wat ek Zuid-Afrika toe kom, my man en ek was hier nog vrinde, dat is net gym toe en terug, of iets gaan iets na, optel vir kos na die gym, of whatever, en toe, Jere Nazli, nou moet ek die hele story vertel. En toe, sê my ex-man toe vir my, hy het vir my een ticket gekoop Zuid-Afrika toe, maar my papier was klaar, na 2 jaar, sê my, jy is getrouwd met die Amerika, nou, val jy nog meer papieren in, is jy net een automatic citizenshipie. Meer papieren in, dan krijg jy jou green card, wat permanent is. Is jy een conditional, wat jy, daar is conditions, op wat jy nie kan doen nie, en whatever. En, toe, you're not serious. I am serious, Greg. I'm serious. And so, toe kom ek huis toe Suid-Afrika. Toe was een lang story. Ek gaan een dag miskien in my boek, gaan ek miskien iets skryf oor die. Ek skryf jou boek nou nie. Ek sê aan een, ek gaan die boek skryf aan mense. Sê, ek kan nie gloer wat jy deur gegaan het. Toe gaan ek dan toe, wat ek land, toe sê hy vir my, hy wil divorce. Want toe sê ek, hoe ek is safe, toe moet ek gaat bel by iemand, sy is aan my maal, het die een phone mee gehad. Toe sê ek, ek is safe, ek het geland, toe sê ek van my, I don't know why you're calling me, I don't have to know where you are, I know God will take care of you, so was hy. En, I know everybody always tells me, I should write a book. En, toe sê, verstaan ek jy, hoe kom jy, maar toe sê ek my, wil divorce, toe bel ek vir iemand by die kerk, en ek, by die kerk hier, toe vraag ek nou, geef vir my information, wat gaat aan en al die, even though ek my so bad getreed, het ek nog altyd, wil ek iets gemaakt met die marriage. En, toe, sê, die persoon, oh, okay, ek gaan uitvind, die was die zondag, die woensdag, die persoon het nooit gebeld, toe bel ek, toe sê, sê, oh, toe bel ek iemand anders, een vriend van my, van die kerk. Toe sê die persoon, oh, het niemand vir jou vertel, toe sê ek, ek, weet jy, wat bedoel jy, toe een van die vrouwens voor en toe gekom en gesê, dat sy en my man al, voor ek om even geken het, het hulle al gejol als, en sy is getrouwd met 3 kinders, en so het ek uitgevinde, van die, maar ek het a suspicion gehad, because hy het a sexual transmitted disease gekry, en ek het dit nie gekry nie, hi, Owen, my brother's working, en, hy werk by die hospitaal, but anyways, en, waar was ek nou, jyre, toe, Owen, jyne man, gooi my nou so af, but, ja, toe bel ek my man, toe is my man, was my vriend, toe bel ek vir hom, toe sê ek vir hom, wat, my man het nou vir my gesê, wil divorce, en ek uitgevinde van die, toe sê hy, I knew it, no man will leave his wife like that for months at a time and not see her, en wie doen die, as jy lief is vir iemand, en ons was newlyweds gewees, ne, ons was getrouwd, toe ek uitvinde van die affairs, toe was ons maar net 2 jaar getrouwd. Twee jaar en 4 maanden, ek dink. Ja, het gehad, chlamydia het hy gehad. Toe ek het hy gehad, maar niemand wil gegloer het hy. Hi, Rhonda! En toe
het, toe het hy gesê, hy het dit van my gekry, maar toe die, hy vir die mans op die raad, nou die Afrikaanse woord, nou die mans op die raad het hy gesê, ek het vir hom iets gegeen, maar die is voor ek gegaan het van my toets, toe gaan ek van my toets, toe sê hulle ek is negatief, maar toe het hy niks weer vir hulle laat weet en geupdate wat gebeur het, you know, because, en hulle het ook nie gevra nie, want dit is nou personal goed, but anyways, en dit was horrible vir my gewees, weet julle, en is, hi, jyre, allemaal sê hallo nou, but, ek wil nou nie my train of thought verloor nie, maar, is was baie swaar gewees vir my, en ek het niemand geken, daar was die South Africans wat na by my was, of my male, ek is nie rechtig close met my male nie, ne? Ek is a weird persoon, ek sê mos vir julle, ek is mal en ek is weird, but, ek is baie, hoe sê jy, introverted, but ek is een extrovert met mense, maar ek met my gevoelens en sikke goed as ek introverted, ek praat die matcha van nie en sikke goed, but ja, toe het hy vir my so, en toe wat ek daar was, jyre, ek voel soos ek wil huil, toe wat ek daar was, toe die cake mense vir my so horrible getreed, joh, ek denk ek moet die video moet ek nou stop, but wat ja, toe sê hulle vir vir die mense, die pastoor het gesê, dat hy gauw nie te minuut vat, oh heren, 20 jaar gelede, en, damn it, ek weet nie of ek ooit die wil praat nie, dis unexpected, toe sê die een pastoor vir iemand in die kerk, toe ek in Suid-Afrika was, toe ek nou uitvind van die vrouwens, toe praat ek ons nou oor my marriage en so, en ek het toe confidence gevind in iemand, en toe sê die pastoor vir die persoon, die pastoor in Suid-Afrika was vriende met my ex-man, toe sê hy vir hulle, hulle moet nie vir my toelaat in hulle huisie, want ek bring witchcraft, in hulle huis, en damn it, ja, die was, woe, it was horrible, het was een horrible tyd vir my gewees, en ek dink, hoeveel keer praat pastore, soos die van mense, of horrible, of hulle sê hulle glo in die Here, maar hulle, omdat jy, die iets gaan, nou is jy die bad persoon, maar die pas, because die ander persoon is een pastoor, is die persoon die rechte ene, maar het is die, you know, die is wat ek nie verstaan nie, en die is hoekom ek, ja, kijk, as ek een cake gevind het, ne, daar gebeur as soeits, die pastoor, die pastoor het gejolt, dan bring het alles die terug, you know, so, but ja, so, nee, maar ek het, ek het om vergewe, because, even though het maak jou nog altyd seer, ek mean, is normal, het maak jou, jy gaat nooit vergiet die, iemand het jou seer gemaakt, so, maar jy, sê, maar jy die persoon vergewe, ek hoop alles van die beste vir hom, you know, en ek hoop hy sien die damn video, hoor, dat hy kan sien wat hy verloor het, ah, jyre, but, sorry, but, verstaan julle wat ek bedoel, het is die, maanskyn en roose as jy, en vir my sieken is wat jylle, sê maar jylle het een dochter, of wat ewe, wat een oudje meet van overseas, asseblief, laat sy eerste, moet nie laat net sy gaan trou nie, laat sy eerste gaan, en sien waar die man bly, en wie sy familie is, en hoe hy rechtig is, laat hulle een jaar at least, of een jaar en een half tyd, nie net soos ek gewees het, 6 maande, en nooit heen toegekom, tot ek getrou het die, en want die man het vir my gesê, hy het een studio apartment, toe kom ek het, toe sit, so groot soos my voorkamer is vandag, met die toilet, toe sit die kubuis, die slaapplek, die toilet en die slaapplek, alles in een, studio, het was een studio, maar die way hy gesê het, daar sê hy goed van, I do this in my office, toe was die office a desk, hoe kan die kooi gewees, woe jyre, ja, en ons het in Los Angeles geblei, en laat julle net iets vertel, nou die dag toe praat ek en Mario,
En Mario sê vir my, jyre Sharon, en hou jou, ek altyd gedang, hoe, ek wil LA toe gaan, ek wil LA, toe sê jy vir my, nie, dat is kokorotte in die straat in die aan, as waar die kokorotte net so groot, as jy loop ek my rok, sê my, ek het een skirt aangehad, dan moet ek my skirt vashou, because jy loop in, ek het gewoon op Crenshaw Avenue, ne, in die middel van Los Angeles, dan moet ek my rok ophou, en so vashou van die kokorotte, net so groot jong, en hulle, hulle loop in die straat, van die dreine mos, but ja, yeah, so, daar is ook my man ontmoet het, en toet my ex-man van my gesê, jy kan jou kleren optel, by, een ander persoon sê, is wat in die kerk gegaan het, dus toet gaat, dan gesê ek my kleren, nie, maar ek het nog nie gewet, hoe ek terug gaan kom, toe stie my man wat nou is, toe sê hy vir my, ticket, toe sê hy vir my, ek kan by hom en sy sien bly, en as jy nie weet, Jason is my stiefseen, Jason, die een wat saam met my was op camera laas week, en ek het vir hom groot gemaakt, van wat hy 9 jaar oud was, toe sê hy en sy sien woon in die stad in, hier na by ons, en as ek een plek niet, toe sê my ma, oh, Sharon, jy kan nie gaan nie, oe, jy is een man en een vrou, twee groot mense in die huis, oe, jy sal die, jy is die regie, jy is een pastoose vrou, toe sê ek, is ek rechtig een pastoose vrou, you know, because ek dink ek was ooit gewees sy vrou nie, want hy het vir my gesê, die enigste rede hoekom hy met, terwyl ons nou die dinge gegaan het, die enigste rede hoekom hy met my getrou het, hy het gedink die liefde van haar gaan weggaan, maar die het die. That's wat hy geskree het op die phone een dag, toe ek in Suid-Afrika nog was, en vir hom gebel het en getraai het, en gesê het, ons kan traai, ons kan een testimony wees vir couples wat die marital problems gegaan het, en al die dinge, toe sê vir my die, ek was nooit lief vir jou, I never loved you, soos die, in die tone, en toe moet ek, die sê aan, toe hy, like, oh, jyre, toe bid my male vir my, oh, that was horrible, I have to breathe, you guys, but yeah, if a woman goes through a divorce, please, support her. Mens weet nooit die jong. Unless sê die een was wat gejol het. Ja, ek kan nie sê het bly nie, ek moet lach. But anyways, ja, oh, ek het haar in my mond. But, yeah, so, lighten up and speak about my new husband. Anyway, so then my husband, he said, you can come live with me and my son. En ek het die plek gehad om te bly, en my kleren was by iemand sy huis, ek het niks gehad, ek het die key, ek denk het die locks gechange, whatever. Toe kom my man vir my hier, toe kom hy vir my optel by die airport, en vat my na sy plek toe, ek het een kamer geshare met sy sien, maar soos hulle sê, the rest is history, is die waarheid, hy was baie nice gewees met my, en toe die aand toe ek land, toe file ek vir divorce, en 6 maanden later was my divorce, actually het was die 6 maanden later, die van die papieren week wat ek nog gedoen het, ne? Ek denk het was in March, ja, het was in March man, want ek het in January geland, en in March man, het hy die papieren, toe hulle nou, al die papieren te saam het, toe gaan hulle, toe bel hulle vir my, as was die a company, a divorce company, wat even, en hulle doen paralegal en altyd, toe bel hulle vir my, toe vraag ek het ons nog een vrou, of hy die papieren gesign het, en alles, toe sê hulle, we've never had this, but he, when the guy, toe die ou vir hom die papieren schie, en vir hom sê, you've been served, want vir die divorce, toe sê vir die ou, just wait to sign her, toe geer ek terug naar die man toe, en toe bring die man het nou terug, so ja, hy was ready gewees, maar is fijn, as was die beste ding wat met my ooit gebeur, en ek sê nie dat het was goed dat hy my bad getreat het, of geabuse het, maar, as ek het die tyd gegaan het, even though was horrible was, as ek het die tyd gegaan het, sou ek my man nie ontmoet het, ek sal nooit my man, as het die in die situation, because, even as ek gekom het Amerika toe, ek sal LA toe gegaan het, nie hier, nie my, hier in die middel van nowhere, wat my man geblei het, you know, so, ja, toe die toe ek my man gemiet, en my man is die nice mens, wat ek nog ooit gemiet het, en my julle, nie net omdat hy my man is nie, net a nice persoon, hy is baie, caring, hy sê iemand wat, hy sê,
soos iemand wat heel dag vir jou soen en haak, hy is nie so persoon, hy is een man, you know, hy werk hard, hy maak vir my kos, hy staaf vir my nie, hy maak bak vir my koek en alles, hy is baie supportive oor enig iets wat ek doen, hy laat my wees, my eie persoon, ek kan mal wees soos ek is met julle, en hy is nog altyd lief vir my, en die is wat a marriage oor is, you know, is laat die persoon hulle self is, jou eiendom nie, is jou property nie, daar is een hele mens by hulle self, met hulle eie emotions, en hulle eie ways, moet nie try, ek wil nie try om vir hom te change, hy try nie om vir my te change, en ek praat net van experience, moet nie nou vir julle man, Sharon het gesê, jy kan nie vir my control nie, ek wil nie die word nie, ne? But ja, my man hou nie van, no he can't, you can't, he's, I asked him, ek het hom nou net gevra, okay, I'm going to put the, you know, if you want to walk by, want I know net van basketball afgekom, hy speel nog altyd basketball, van die tyd wat ek hom ontmoet het. Elke Saterdag en Sondag oggend speel hulle vir 3 ure, 4 ure. En my man is 60 jaar oud, jong. En toe vraag ek vir hom, wil hy on camera wees? Toe sê hy, no. Toe sê ek, okay, I can turn the camera just so they can see you walk by at least, so they can see who you are. Toe sê hy, no. Maar ek het klaar, is nou, 1:00 in middag, op Sondag, op Father's Day, en ek het klaar, as breakfast was gemaakt, en my lunch is klaar, ek het ribeye roast gemaakt, ribeye roast, met gebakte aartappels, nie gebraaide nie, gebakte aartappels, en broccoli, en as hulle wil rys hee, maar usually maak ek macaroni and cheese, maar ek het laatst ek macaroni and cheese gemaakt, hoewel ek nou dieselfde nie, you know, en ja, so my kos is ook klaar, but ja, jy moet jou selfies, en die week, soos ek gesê, gaan ek met my baas die video maak vir die, vir julle, so dat julle kan sien, ek is so excited, jong, en is daar enig iets anders wat julle wil weet, because my winkel is a kleren winkel, ne, Levi's, Nike's, dat is skoene, dat is kleren, dat is small appliances, daar is, die man moet nie vir my fok maak, jy moet bieter op camera kos en Godfrey, jyre, die was funny, want ek sê mos altyd moet nie vir my, you know, but, ja, so, as jylle wil sien, ek het kleren, nou, nie, hy is in die jaten, of ek dink hy is upstairs, hy het sy shower gaat vat, maar daar is my kopies, die kos en alles is klaar, my position, kyk jy, as ek wil sê wat my position is, asseblief, moet nie vraag vir job sien, ne? Timothy, sê vir die mense, hulle kan nie vraag vir weekie, asseblief, because ek weet vir a corporate, as jy soos wat jy a working visa kan kry nie, but, ek is a manager, ek is een van 8 managers, by ons winkel, en, is a groot winkel, soos ek vir julle van tevore gesê, is 802 square meters, ek weet nie hoeveel is die square meters, want is square feet, it's 87,000 square feet, so, ja, so, en ek het eerste gedoen, het ek gewerk, waar ek die hiring gedoen het, en dan train die mense, die hele klas, you know, dan praat ek oor ons company, en wat is expected van jou, en hoe om te sell, en het was een 4-ure klas, so somtijds was het 10 mense, somtijds was het 20 mense op die tyd, en dan moet ek seker maak al die paperwork, en nie, Denise, asseblief, al die papieren werk vir die government, en alles is in order, so ek het die gedoen vir die tyd, maar nou is ek oor a different area, ek is oor die skoene, die housewares, soos furniture, bedding, bath, en small appliances, die bore en sikke goede kinderkleere, skoene en die goede, as ek oor nou. So my position het gechange, en wie weet my position gaat sikke weer change, van God, al die managers, hulle kan nie die stress vat, die man, hulle is te jonk, en dan, nie, as jy wil weet hoe ek die ladder geklim het, wie was die, wat nou gesê het, you climb the ladder, ai jyre, het ek nou die camera gechange nou, oh, damn, jylle, lyk ek nog altyd die selfde, of as ek sideways, shit, I mean, shoot, am I sideways,
Sien julle my yacht? Ek sit voor die venster. I don't know. Am I sideways, you guys? Ah! Let me see. Rotate your phone. Am I sideways? What am I? Do I look normal? Or am I sideways? Oh, crap, you guys. I don't know what I did. Maybe I need to hold. I'm going to hold the camera because now I'm sideways. Anyway. Rotate your phone. I'm so sorry, you guys. You keep saying rotate my phone, but you're saying I'm sideways. I don't know what I did. I don't know how to fix it. And now I feel like I need to stop the recording because it's like sideways. And every time Oh, it's normal now? Is it normal now? Turn the phone. I did, and then it told me to rotate. You had it. That's your phone. That's my phone. So you guys are seeing me the right way, right? You're seeing me the right way? Ooh, yeah. But anyways. As jy my die rechte way sien, draai jou kop. What? Sideways weer. Weet jy hulle, somtijds, wat ek sien op my phone gaan hang. Maar nou sien ek niksie. You can't turn your phone while. Okay, daar. Is die nou reg? Good Lord. Is gaat die blij nie, man. Anyways, ek sal het maar so hou. Yes, like. Nou sien lighting so maar af. Jy sien al my wrinkles. Wat nou? Wie sê nou? Not now, babes. Nee, jy skief. Okay, so. Fuck. Weet jy, ek voel soos ek in stand het vie is. Toe juffrou dinge so my, toe my oosing ou. Can you see me now? Shit, I'm gonna leave it this way. Leave it this way. Jyre, asseblief. Ek voel sy ek staan het vie is wat juffrou Dinges vir ons geteach het over and over like a mighty sea. Daar gaat ek die verkeerde way toe lachie juffrou al vir my al. Want toe kan ek die uitfigure, wat a side. Ek moet gaan as hulle die hele klas, daar gaat die klas dan toe, daar gaat ek die kant toe. Dat is hoe ek voel vandag. But anyways, okay, praat net. So I don't know where was I? Jyre, jylle my jylle train of thought laat verloor. Jay's Bonita, ek gaan my pa sê Jay vloek. Ek is a groot mens nou. Jou pa kan nie nou vir my sla nie. So Shansa pa was my stand at 5 meneer gewies. Wiskunde. Meneer gesand. But yeah, so usually I... Joh, die is bright. So... Van die skree le, verskief le. Jy maak my dronk. So you guys, I can't remember where I was. But yeah, then I moved in with my husband and everything was, you know, like they say, the rest is history. And he's just an amazing person. He's just a good person. Everybody I know that knows him says that about him. Even his ex and her mom, like her mom, Jason Sama, kom sa oma, it toe Jason jonger was, dan kom sy na ons toe, so maar vir 'n week of twee, kom bly hier by ons vir 2 weke, Jason sy oma, nie my man se ma nie, you know, my baie respect vir haar, en sy het altyd so goed van my man gepraat, ek is maar so persoon, ek is open, so moet net so jolly, ek los vir jou, but ja, hoe kan ek so, wat, julle? Okay, so, ja, en nou moet ek so lees, you look well. Thank you, Soshan. But what you guys sell. Oh yeah, wat ons verkoop. And so we sell ons verkoop al die soorte skoene, Nike's, Under Armour, Puma, Asics, like everything, like all the kind of shoes and our own brands and regular brands. Ons verkoop
'n klomp different skoene en klere en klere ook Nike en Under Armour en Levi's, alles wat jy kan aandink verkoop ons in ons winkel. En maar ja, British jeans, my British jeans. Ek lyk soos wat mens ja. Ek het mos die jeans, die Southern, wat was die Southern England in my DNA results gewees. But I think it's the lighting. I'm right in front of the window. That's what it is. You know, sien jy as ek so maak, die venster, vat my weg. Die lig van die venster. Maar ek het getry om buite vir julle te record, ne, maar die son is so bruit, ne. Ek lyk geel en soos 'n spook. So I decided to do it inside. So but yeah, so yeah, not like my macro because it's not a big box store. It is a normal winkel, soos 'n Foschini of a Woolworths. En maar as seker 10 keer groter as 'n Woolworths of 10 keer groter as 'n Foschini because die size van 'n Foschini in die mall, ne, as nog eens een van my departments die size is so, my een van my department is seker 3 keer groter as die hele winkel vir Shini. So as baie groot winkel. En so ek is een van die managers, een van 8 managers wat daar werk. So dat ons tye mos nou different is. Ons kan nie almal werk, want die winkel is oop van 9 o'clock die oggend tot 10 o'clock die aan, maandags tot donderdags en dan vrydags is ons oop 9 o'clock die oggend tot 11 o'clock die aan. En dan Sarah's is het 8 o'clock die oggend tot 11 o'clock. En Sondag's is het 9 to 9. So ons is laat, oop langer as, of later as die malls. En Christmas tyd, dan is ons oop tot midnight elke aan. En 5 dae voor Christmas is ons oop 24 hours. Is ons oop tot ou Christmas aan, 6 o'clock. Call it. Nee, ek hou nie, ek hou van, die enigste sop wat ek van hou is, split pea sop. Toe het ek gehoor, nogal my pa, my eie pa, my rechte pa, hou nogal ook van split pea sop. Ek het gehoor, die rena by julle is koud, so, amal lee, binnenbout. Kom kyk, Woolworths, hi Sharon City, sy size, wat? Waar is daar een Woolworths wat die city sy size is? Because ek het nog nooit gesien nie. Ja, kyk, as ek gaan, ek is either by, wat is die, Tiger Valley, of Waterfront, of, sê my, ek was het my maas, ek by die Promenade, maar ek shoppie, actually, ek shoppie as ek daar is, because ek het mos my kleren en goede, you know, but, ja, so, die is hoe groot ons winkel is, en usually, iemand wat gesê dat jy het jou lekker opgeweek, maar ek, as jylle moet weet waar ek begin het by die week, because toe ek van Suid-Afrika afkom, ne, ek het vir Greyhound geweek, en ek wil gegaan het SIA toe, maar toe trou ek mos nou, toe gaan ek van Greyhound af, en toe kom ek mos nou hier toe, en soos ek jylle gesê het, toe breng ek met my man, toe wat my jongste sien, Denver, toe wat hy 4 oud is, toe begin hy my school, kindergarten, en die September, toe kry ek a job hier by Kohl's, toe week ek overnight, so dat week ek van 10 o'clock aan, tot 6 o'clock die ochend, so dat ek by die huis kan wees, dier die dag vir die kinders, want Jason was ook nog in high school gewees, die tyd. Dan week ek 10 to 6, en dan, as ek klaar is, 10 to 6, en dan, kom ek huis toe, vat vir Denver school toe, kom huis toe, begin met die kos, gaan slaap, tel vir Denver op, kom huis toe, doen huis week, maak ek kos, gaat slaap, een beetje weer, en gaan week toe, thuis wat ek gedoen het, en wat ek gedoen het, was ek het trokke geunload, as was nie een glamorous gewees nie, because as jy kom Amerika toe, unless jy het een degree, en ek het niks schooling gehad, na college, dan het ek, I unloaded trucks, jy weet hulle die trokkes vol boks in het, en haal ons het uit, iemand gooi die trok, iemand snij die bokse, en iemand haal die kleren uit. So ek het kleren uitgehaal, dan moet jy, then you have to take it to the sales floor. So ek het die gedoen, vir sieke so 6 maanden, en toe, switch hulle vir my na AdSet toe, en die. AdSet is wanneer jy die prijse opsit in die winkel. So het ek die gedoen overnight, dan werk ek 6 to 10, dan sit ek die prijse op, en so het toe aangegaan vir nog 2 jaar, soos vir 2, ek denk ek het 4 jaar overnight gewerk, 3 of 4 jaar, en toe move ek
date side, toe sê ek die shoe supervisor. Toe week ek as die shoe supervisor vir een jaar, en toe ek het gevat van laaste in die district tot eerste. Van die way het gelijk het, die sales en alles, toe kry ek een promotion. En so het ek my opgewek, en toe die promotion na die skoene was manager promotion. Maar as er nog een level, wat executive is, maar ek wil daar kom. But wie weet wat die video's van my gaan vat, you know, ek weet nooit die. But anyways, maar dat is my plan, you know. En as het gebeur, dan gebeur het. As het nie gebeur nie, dan raak ek net famous. Ek meen, daar is niks ander choice. But ek kan nie lekker lees, want nou moet ek elke keer so gaan. Party, nachtskof is shit. Ja, is wat. Weet jy nou, nachtskof is amper soos jy een hele different persoon, en thuis ook om ek geswitch het na dagskof, want toe sê ek vir my baas, elke dag wat ek afkry, wil ek net slaap, ek wil niks met my familie te doen, en ek voel nie soos diezelfde persoon mee nie. Toe switch ek thuis uit, toe kry ek die job as a supervisor in die skoene department. I'll leave it in God's hands. Maar so het ek gewek, en die mense dink jy, hoe jy liever die lekker liever aan oor kan, kyk hoe lekker vet, hoe, of hoe wat ek haat, is as mense sê, oh, hoe wat jy daarom lelik vet geraak, hoekom sê mense daar, jy het lelik vet geraak, instead van het, hey Sharon, jy lyk mooi, of jy lyk nice, you know, dat is al wat jy sê, nie lelik vet geraak, jy weet jy, een keer toe my oma, sê, you know, rest in peace, because sy is nou oorlede, paar maande gelede, oma, toes, ek kom ek een keer by my oma, maar niemand het gewet, ek gaan die medical problems nie, want ek discuss die tyd met my male, of met my familie daar nie, because ek wil nie helm worry nie, ek is fee, maar toen ek gedeel met fibroids, wat jou magsoel groot maak, en my kidneys, en ander goede menopause, ne, toe wat ek land, toes my mag groot, ne, en ek was opgeswel gewees, because ek het nie geweet, ek het hoe bloed tyd het die, because nou is ek op hoe bloed pille, maar toe ek die tyd het geweet, as ek travel, dan het my gezicht geswel, jonger, raak ek, ek het horrible gelijk, but anyways, toe kom ek daar, toe sê my oma van my, toe staan ek voor, allemaal is daar, en ek sê, hallo oma, en ek sê in die voorkamer, jyre, jylle, en ek staan, en my oma vat haar hand, en sy sê, hi, jy lyk baie, hoe het sy gesê? Outstanding, slat sy op my mag, outstanding, en ek het gesmile, en ek dink, die mean out, ek stand out, as die wat sy nou vir my wil sê, ek was baie upset gewees, en ek gedink, hoekom doen Suid-Afrikaners die voor amal, en sê sulke goeie van mense, outstanding, ja, ek is voluptuous, ek is hier maar mense, you know, maar, en ek het my weight oor die jaar, het dieselfde gehou, you know, nadat ek my ex-man mien getrouwd was, but, ja, toe dink ek, ey, jyne, oh, hou jy van die color is MAC, something, wacht, ek dink ek het hier onder, waar hou net so aan, ek hou die lipstick kry, ne, net achter my. Die naam is MAC. Ja, dit is een ou mens. Mulling Spices is the name of this lipstick. Mulling Spices, whoever was asking. And it's from MAC. Het lyk soos die. And they usually have the same ones in South Africa. Maar nou was een ander ene wat ek gehad het. Ek weet nie wat het geword van my lipstickie. Ek dink ek het in Suid-Afrika verloor of iets. And that was like a Ruby Woo from MAC. And I really love that lipstick. Het was $40 gewees. But yeah. Wilt u nog reference nommer? Judith? Reference nommer ook nog? Ek weet nie, daar is die reference nommer nie. Nou vraag jy van, God, ek voer nie, dat is die ou mens met die oor. Reference. BA7, is die wat jy voorsoek. BA7. Bar 7. BA7. Ja, is die licht van buiten. Ek sit voor die vensters. Dat ek goed sien of het gaat switch.
Ik zit voor die venster. Zien jullie daar? Is mijn jaad. So, but ja. Yeah. Anyways, ik weet niet wat ik nog alles kan praten, because ik het nou mijn hele ziel veel kaal gemaakt met die personal goed wat ik nou zo gepraat het. Ik shift gewoon die camera om te zien of het die lighting gaat change. But, ja. Yeah. So, as jullie nog enige iets anders wil weet, dat is al. Moet niet vergeten van mij te follow nie. Jere, ik vraag een follow. Mensen om van mij te follow op YouTube. Ek krijg 7 mensen een week. Jullie wil aan nie, ek moet video's maak, maar jullie follow nie is van mij nie. But, op YouTube is mijn naam Sharon Dilworth. Jy sê al, dis is mijn naam. Jy so is die swaan, jy copy and paste. But, jy moet gras snij. Ja, ek weet, maar as groei soek, ek like die overgrowth in my yard. En ek hou van dat die plante so vol is, you know. Ek hou van die. Vol soos die oerwoud, you know. But, wat van die boek? Share in this camera, asseblief. No share in this camera. Ek is die klore opera. Nee? Ek is die klore Sharon. But, wat sê jy? Missed your other video about your ancestor. Ja, so gaan kyk het. So, Sharon, gaan kyk het. Het jy sal geskok soos ek was. I was floored. Really, I could not believe I was freaking 20, I think it was 25% Asian and 36% African. Ik was Bantu en Busman, hunter-gatherer, hulle noem het die hunter-gatherer. Ja, so ik was daar geweest en die rest was Asian persuasion en dan nog my opa's jeans van Engeland. Ja, so, ga kijk maar die video. Ja, alsjeblieft gaan follow. Ik zal terugvallen op YouTube als jullie van mij follow. En sê vele vrienden en vele kennis gaat follow van mij, want je weet die kennis. Allemaal is op YouTube vandaag. Moet niet lachen. Maar weet jullie, ik kijk hier TV niet. Net als ik iets op je nieuws wil zien, dan weet jullie waarom ga ik Twitter. Ik watch niet TV meer niet. Because it is a waste of time. Jy sit heel dag en jy is mindless. Sit net daar. Unless ek weet, dat is een show wat ek wil kyk of so. Maar ek sit hier, ons TV is hier aan nie, is hier langsam my, ons sit hier die TV aan nie. Unless ons wil iets kyk wat ons weet is op of online. Ons jylle huis is Sharon Mal. Wat? Ek weet wat hy meen nie. Thank you, your kids love watching me when you switch accents. Ja, maar weet jy, ek het nou een beetje skoon gemaakt, because ek vloek baie. En toe jy nou vir my laatste keer gesê dat jou kinders watch, denk ek, ach, laat ek maar nou, you know, kalm te kry en nie te veel vloek in die video sê, because ek weet nie, we cannot watch you, you know. But, sukkel om jou te kry op YouTube. Sharon Dilworth. Or you can look, because originally I registered it as Jaden Jade. J-A-D-E-N J-A-I-D-E. Wait, yeah, Jaden Jade. Because it's Jason, Denver, and Jade. Jason and Denver, my two kids, and my granddaughter Jade. So I originally had it under that, but my name shows as Sharon Dilworth. And when you met twee jalen nie, kanala, jere, een jal, Sharon Dilworth. Soos ons het sê in Zuid-Afrika. Trophy Wife. Do you like Fenty by Rihanna? Trophy Wife. Ek het nog nooit vir Fenty geusie. Maar ek hoor sy is baie mooi hoor. Ek hoor sy is baie goed op jou vel. En sy laat jou mooi lyk. So ek sal vir haar try. Wat sê? Jere, ek moet alles sideways lees. Ek hoop net nie my gesig is so sideways. Ek weet nie wat ek gedoen het met die camera nie. Ek het jou gaan follow op YouTube, Gertie. O, dankie. Ja, maar kyk hier na, my YouTube is baie different. Ek praat van alles wat te goede op my YouTube. Ek praat van medical problems en feminine, menopausal goede en alles. So, be prepared vir alles wat vir my, ek het nie baie video's hier, maar ek maak som video's. En jy gaat sien as klom, dat is video's van my travels wat ek gemaakt het, Zuid-Afrika toe.
Maar ik weet julle, ek haat om te edit. Dat is my problem. Ek het al die video in goed tinne, maar die editing vat ure en ure. En dis hoekom ek hier wil, dis hoekom ek hier so baie post op YouTube. Soos baie mense, elke week of elke tweede dag is haar video. Because is baie week om te edit. So, yeah. If you have such an awesome personality. Thank you. Sorry, Atiksu, I'm working tomorrow. I'll catch up with you soon. Okay, Soshan. Yeah. So as jylle niks ander vraag van my het, sal ek seker maar nou klaar praat, because ek weet nie meer wat om oor te praat. Ek voel soos ek te emotional begin het met my video. En as jylle nou eerst te unlog, ne? Gaan asseblief terug. Ek weet nie hoe ek even like op die video. Ek het amper gehuil. Ek was daar gewees, mense. Oor my ex, my marriage, wat ek van tevore gewees het. But, kyk vir, wees die, Yolanda. Yolanda lag vir my. Yolanda Wagner lag vir my. But, yeah, Mira, I'm telling you, I was very emotional in the beginning. Somebody asked me a question, and I went into this topic, and I mean, I almost lost it emotionally in the beginning of this video, in the beginning of this live. So as jylle het wil sien, asseblief, gaan kyk, moet nie vir my judgy. Soos ek gesê het, support hy so te vrouwens. But, okay, wie is het? Relton. Yeah, so I, by my mom, be my mom, asseblief. Kyk hier, ek soek hier wat kindersie. Ek het klaar kinders wat ek groot gemaakt het, asseblief. Yolanda, nie dankie. Ek het kinders. Maar, ek kan jou virtual maak. Kijk, ek is a ma, ek is a oma, en ek is a godmother van 4 kinders. So, hoe te jou gaan ek nou nog a kind? Maar, you know, ek, miskien het jy my virtual. Moet net jy vraag vir geld en vir airtime. Jere, sorry man, die is net soos ek is, die is die way ek is. Ek sal vir jou emotionally help en praat die dinge, you know. But, because ek geloof elke mens, hulle wil net geaccept wie's vir wie hulle is, you know. En as mense altyd vir my sê, iemand is onbeskof, oeh, sy is so onbeskof, en is sad, maar iets het gebeur in die persoon sy liewe wat vir hulle so gemaakt het. Either iemand was onbeskof met hulle, en hulle het gevoel, elke keer hulle moet vir hulle defend. Oeh, daar gaat my kind, Denver, say hi, wave. God, hy is nou baie, hy hou nie van die camera nie, net so my man. But, so, ek voel altyd iemand het vir hulle seer gemaakt, en dis hoekom hulle voel, om ander mense seer maak, you know? Iemand het sleg gepraat van hulle, so hulle praat sleg van iemand anders. Dat is al wat hulle wil, hee, is net acceptance. Mense wil net acceptance, hee. En vir non-support, ja, is die actually non-support? Die non-support is actually, the person didn't pay support. Toe ek Amerika toe kom, toe sê ek mos een keer die. Ja, and so he was paying non-support. He wasn't paying non-support. And they're like, what are you saying? Because non-support means no support. So you're already saying no. It's like a double negative. Jere, ek moet rechtig my Engels gekenne toe ek hier toe gekom het. Because ons praat goed wat net ons in Suid-Afrika sal verstaan. Soos die non-support. Prit. Tipix. He said white out and glue stick. And, you know, yeah, wat is die ander ene? Oh, jylle, ek wil vertel. Een keer toe gaan ek na a woman's retreat toe op a weekend. Was nog die pastoor se vrou gewees die tyd. Toe is ek niet in Amerika in. Ek is op a 3-day women's retreat. En ons moet toeskrywe ons a goals en goede. En, maar is a pens, jy het a pensel gekry en jy het gekry a journal. Toe moet jy nou skryf, maar toe maak ek een mistake toe, nie ek moes nou om het uit te vie. En ek vraag toe vir die een vrou, vir die vrouwens, does anybody have a rubber? En amal kyk vir my aan, sy oor is net so, hulle sê, en die oudste vrou, Rose, sy sê, and what do you need a rubber for? To say, to erase this, I made a mistake. To say, then you say you need an eraser. A rubber is a condom. Jere, God, sikke kak, het ek my deur gegaan, wat ek my geleer het, nie, jy kan nie sê, a rubber nie, a rubber is a condom nie,
Maar ja, het was embarrassing geweest, but ik het geleerd van het. En at least was het mensen van die cake waar ik was, you know. So, maar dat was embarrassing. Toen ik bij een woman's retreat vraag voor een rabbe. Toen vond ik echt in Amerika als een rabbe een condom. En ik was die pastoor als een vrouw dat ik But yeah, so ek het 'n klomp goed soos hy geleer en van non-support, is hy non-support, he's not paying support. Hy betaal die support nie, hy betaal die non-support, you know? So, die soort goed het ek altyd geleer. Yolanda, night mommy, die kan soek a maai jylle, but it's fine. Nazli, shame here in Netherlands. Ja, en in Nederland ook dieselfde, ek dink dat is iets van doos en poes en so iets wat ook van een poes is, moos een kat of iets soos die, ne? En daarbij ons is het iets totally different. So, but ja, ek weet wat hulle bedoel. Eendag sal ek miskien oor die ook praat. Maar die week, as ek my dag af is, dan gaan, soos ek vir julle gesê, gaan ek naar die winkel toe, because die grocery winkel het nie gesê van enige video recording aan hulle winkel. Die manager het gesê, ek het self met die manager gepraat, en toe sê hy nie. Because die company, daar is even a notice wat gepost is op die front door, to say there's a notice on the front door and, you know, this company's old school, you're not allowed to film in here. It's like, okay, but I'm not putting you in a bad light. I just want to show people in South Africa what an American grocery store looks like. To say, no, I'm sorry, we're kind of old school, so no. It's like, that's so weird because right now, everybody has a camera. And ek het gesien hoe mense film in die winkel. En so let's say, what do you want this store? You want this butter, this cheese or whatever, dan vraag hulle vir die man of vir die vrou op video call, maar ons kan nie record nie, so ek weet nie. But, I go to Home Goods, go to Home Goods. No, I think I'm gonna tell them about the story, and then I'm gonna tell them how to find stuff cheaper too, Marelle. But daar is normal winkels, sorry julle, daar is normal winkels, ne, soos waar ek denk, in die grocery winkel. Maar as jy iets wil cheaper hê, ek weet nie wat noem hulle in Suid-Afrika nie, because ek dink jy soos Mr. Pricey, of say if you buy at Woolworths, but you can buy the same thing that you buy at Woolworths at a different store, daar sal het Maywinkel wees. Maar, by Maywinkel, as jy iets in your housewares, if you want something in the housewares department, chairs or whatever, for your furniture, for your house, pillows, whatever, it's cheaper at Home Goods, unless you shop at my store and you have Kohl's cash, or it's a cash coupon and a discounted coupon for percentage. Dan gebruik jy jou percentage, jou 30% percentage, and jy use jou cash coupon to sama in jou transaction. My South African Engels kon audio. In jou transaction gebruik jy al twee, kan jy use. So, winners. Nie, is soos winners. But ek weet wat Winners is. I was waiting to go to the shop that day. Ooh, jy het gewag, hy shame. Miskien next time. Oh, really? Oh, that's right, Mareel, because your friend, the one that, as ek aan dink, aan lach ek soma, the one that had like the, what was it? She had like a furry, it was a, what was it? A skirt for the Christmas tree. Christmas tree skirt, and she put it on as a cape. I remember that video. Yeah, so they do allow video recording. I'm gonna ask them, because I really think that South African people should see what it really looks like. In Amelie Winkels, like ek kwai nie, somtijds op 'n Saterdagmiddag gaan jy in, daar lê die klere en die goed alles op die grond. It like lelik die way mense shopping, jong. Like bad. En dan somtijds, toe ek eerste hier gekom het, dan dink ek, hulle moet die mense uitgooi. Hoekom shop mense so? En nou vandag sit ek kan boe oor die shop. Hulle het my gecondition. My mind is totally American as ek kom by shopping. Ek wil my deal hê met my coupon en met my cash coupon. Yeah, but the tree skirt, that's right. And then she had it on there. But don't ask, just film. Yeah, and then ek het gesê, then I'll say, nie maar, but the reason why I ask is because
Eleanor, I want to take my tripod with me because ik film nie het lekker as ek net dit so hou nie, because then you don't see a bigger picture of the story. You only see like my face is right there, you know, holding the camera, but you can't see a wider view of the store. So that's why I want to do it with my tripod, and my store manager said I could do it this week when I'm off. So ik gaan het doen. Ik denk ik is woensdag af. You know, my schedule just changes so much. Ik weet niet eens meer wat ik weet. Elke dag, ik denk ik is morgen. Gister het ek gedink, vrijdag het ek gedink ik is maandag af en ik week maandag. It's like weird. My schedule just keeps changing because of the needs of the business, you know. My visitor's calling. We'll see you. Oeh ja, oeh. Nou, as die visitor's meer important nou as ik. But it's fine. Professional. A tripod. Ja, ek gaan. Jy weet hoe ek is skaam, ne? Maar as het by sulke goed kom, I don't know. It's like the weirdest thing. I am a shy person, but when it comes to stuff like that or like this on video, I'm fine. Even though I was shy before when I first started filming, I think it was 7 years ago. I had a channel on Mobley. I'm still friends with the CEO of that. Used to be the CEO of that. Network or social network. It's not in existence anymore, but I started on Mobley and my first video was like, hi everybody, my name is Sharon. Yeah, it was scam, and now I'm like, whatever, here I am. So Eleanor and Sharon, we need to do lunch. Yes, we have to do lunch. I don't know when. Hulle bly naby my julle, so moenie vra dat julle ook kan kom vir lunch. Kan nulla. Ons is net 3 mense. Ons gaan seker vir koffie of iets of eers gaan eet. But yeah, so I'm going to probably say yes, wine. Maybe we can go to the wineries. Mense, ek bly naby die wineries. Seker so 7 minute se ry van my af, 10 minute vir die meeste. But yeah, maybe we can do something like that. Maar dan niet ek een Uber julle. Ek sta ek almost van, as ek begin het drink, ek wil die huis toe ry dronkie. But, so I'm gonna, we can record them. So I'm gonna say goodbye, and it was nice talking to you guys, and if you wanna catch up on what I spoke about in the beginning, which was very emotional, you can go and watch that part, and then also, go and follow me on YouTube. Thank you for watching, and I'll see you guys next time. Bye.